Hallo, ek is Ronel Besuidenhout. Dit is 'n voorreg om jou te ontmoet hier by die tafel. Die gejaag van die lewe kan stil word, juis omdat die gasheer vir ons wag. Vandag skuif ons verby die gaste dat geloof 'n privaat saak tussen my en God is. Natuurlik ontmoet Jesus elkeen van ons persoonlik, maar hy roep ons nooit om as 'n eensame enkeling aan sy tafel te sit nie. Op die dag van Pinkster word mense nie net individueel tot geloof gebring nie. Hulle word saamgevoeg tot broers en susters. Mense wat mekaar nooit self as vriende sou kies nie, ontdek skielik dat hulle rondom dieselfde tafel hoort. Die eerste kerk het nie begin met indrukwekkende geboue of strukture nie. Dit het begin met 'n gemeenskap wat saam brood gebreek het en so besef het, ons behoort aan mekaar. In vandag se dagstuk ontdek ons dat God se tafel nie net 'n plek is waar ons persoonlik genade ontvang nie, maar 'n plek waar hy vir ons 'n nuwe familie gee. Die dagstuk vat net 2 tot 3 minute om te lees. Skuif nader en ontdek in die geskrewe teks hoe die apostel Paulus verduidelik dat die kruis nie net die afstand na God toe verwyder het nie, maar ook die mure tussen mense afgebreek het. Kom proe saam aan die brood. Lekker lees.